Broers en susters, die tema van ons prediking word ook verwoord in die eerste vers. Psalm 98. Sit in die Bybel. Weder van ons Here Jesus Christus. Hierdie psalm wat ons vanmôre gelees het, Psalm 98. Roep ons op om met geesdrif en dankbaarheid 'n nuwe liefde sin probeer van God. Dit vestig ons aandag daarop dat God bevryding bring, die verbasende verlossingsdade. Psalm 98 is 'n loflied wat nie na die ballingskap geskryf is. Hier word Israel opgeroep om 'n nuwe lied te sing, om God se verlossingsdade te besing. Hierdie nuwe lied besing 'n nuwe situasie. God het sy volk uit die ballingskap verlos. Sy volk om teruggaan na hulle geboorteland om in sy eer te leef. Hulle kon die tempel gaan herbou. Verniet gevonde vryheid gaan werk en bid. Die Here onbevange gaan dien en eer. En in hierdie manier met hulle God se heil, met ander woorde sy redding, verlossing, die veiligheid wat hy bring, wat in hom in die toekoms lê, besin. Want God gaan vir hom nuwe dinge doen. Sy verlossingsdade sal voortgaan totdat hy volkome uitkoms gebring het. Hierdie nuwe lied gaan nie oor die bevryding uit die ballingskap of redding uit moeilike tye nie. Oor moeilike omstandighede. Dit gaan voortdurend oor die verlossing wat God bring en wat in die toekoms volkome na volmaak tot vervulling sal kom. En daaroor sê die psalmdigter by die volk jubel en juig. Want dit het alles te maak met die een, die Here wat kom. Hy sal oor die volke as wêreldregter troon. Hy sal oor alles wat leef regeer. Hy sal volmaakte en 'n regverdige wêreldorde tot stand bring. Lief is die Here ook ek en jy word opgeroep om voor die aangesig van Here, dit wil sê in sy teenwoordigheid, lof te sing en te jubel. Sondag vandag. Ja, het is miskien koud, het is vakantie, maar het is Sondag. Dan moet jy vir die opstanding van die Here op die eerste dag van die week. Die oorwinning van Jesus oor die sonde en die dood. Dis die Here waarom ons vandag hier is. Ons herdenk die allergrootste wonderdaad wat slegs God kon bewerk. Daad wat betekenis is tot aan die einde van die aarde. Christus Jesus het oorwinning gebring vir die ganse mensdom. Eeuwelange verwagting van volkome verlossing het aangebreek. Weet jy dit in 2000 jaar terug al gebeur? Jesus die Messias koning, die nuwe wêreldorde van God alreeds wat aanbreek. Ons word opgeroep om saam met die natuur 'n nuwe lied te sing wat hemel en aarde verbind. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense wie hy welbehaag het. Alleen ons. Nou luister mooi, alleen ek en jy wat in die Here glo. Want jy die genade van God en deur sy ingryp in ons lewens sy nuwe volk geword het. Dis alleen ons wat hierdie nuwe lied kan sing. Ons die volk van God. Sy volk in 'n nuwe testamentiese gestalte. Ons is verlos op grond van sy liefde en sy verbondstrou. En ek en jy moet daardie
nou 'n lied wat so in ons in gegraveer is. Daardie lied wat fokus op die swaarte en die problematiek van die lewe moet ons vergeet. Ons moet droogbeelde van wanhoop en mislukking uit ons gedagtes wis. Want deur ons lewensuitkyk, deur ons optrede, deur ons aksies moet hierdie verlossingsdeure gedurig aan die wêreld om ons uitgedra word. Ons het in Christus Jesus die wedloop van die lewe reeds gewen. Ons wag daar die oorwinnaarskroon, die lewe in hom. God het in ons en deur ons oorwinning behaal. Christus Jesus het mens geword en Immanuel geword. Dis God met ons. Omdat sy Gees in ons woon, moet ons lewens getuig van oorwinning oor dit wat God onteer en dit wat hom teenstaan en afmaak. Broers en susters, diegene van ons wat die lied van die Messias wil sing, moet 'n nuwe lewenswyse, 'n nuwe lewenspatroon openbaar. Ons hoor dit ons daarin moet pas by die melodie van oorwinning oor haat en onreg. Vrede en liefde moet by ons uitborrel. Ja, inderdaad. Dit is die verlossingsmusiek wat ons handel en wandel ontvorm God se eer en tot sy wil behaag. Nuwe lied moet dit wat ons dink, dit wat ons doen, dit wat ons sê, verander tot eer van God. Haal die wanklanke van 'n ou lied, ontsier die lewens van mense wat hulle hoop op die Here plaas. Dit laat ons terugval in 'n ou lewe van sonde en haat, van skeuring en twis. Dit ontmoedig mense om te leef in hoop en moeilike tye. Ons luister na die woord van God vir ons sê. God het self die behoefte van sy volk tot aksie oorgegaan en wonders gedoen. God het sy volk uit ballingskap gered, uit die ballingskap van die sonde. Maar hy het ons nou deur sy seun Jesus Christus, die Messias, dag vir dag is hy met ons besig met sy verlossingswerk. Hy verlos ons uit ons sonde. Hy bring vrede waar daar nie vrede is. Liefde waar daar haat is. Geregtigheid waar ongeregtigheid was. Genade waar daar oordeel was. Hy is redder by die nood. As ons dit sou glo en uitleef, moet weer spieël word in ons doen en late. Iemand wat sy erfgenoot liefdeloos behandel, kan nie die lied van verlossing sing nie. Iemand wat sy familie haat, sing 'n lied van sonde en verlorenheid. Hy wat God onteer in die lewe, sing musiek van die dood. Hy het sy wat na die huis van die Here kom om die gelowiges te veroordeel en te ontmoedig, sing vals. Dat dit maak die soetklanke van oorwinning, 'n kakofonie van wanklanke. Ons wat in die nuwe lied sing is deel van 'n nuwe wêreld met 'n nuwe lewensorde. Die ou wêreld van die lewe het vir ons verby gegaan. 'n Nuwe lewenshouding het aangebreek. Die woord sê vir ons, een van geduld, van vriendelikheid, van blydskap oor die waarheid. Lewenshouding wat nie plek het vir afguns, grootpraterigheid, verwaandheid en onrafvoeglikheid. Lewenshouding wat nie boekhou vir die kwaad of sy eie belang soek nie.
Ons het die verantwoordelikheid om almal in ons lewe op te roep om by hierdie lewensorde in te skakel. Want die wêreld waarin ons leef moet weet, Jesus Christus is triomfantelik in aantog om sy nuwe wêreldorde te vestig. Toe hy die eerste keer gekom het, het sy mooies worden, het hy reeds die lewensorde van God in die chaotiese wêreld by ons laat inbreek. Wanneer hy weer kom, as hy volmaak, een nieuwe wêreld waar een gerechtigheid woord daarstel. Wel ons nog in een sonde versteende wêreld leef, kan ons hierdie nieuwe lied van verlossing sing. Vir my en jou het ware verlossing gekom. En ons, die sinnende gemeente, moet vanuit ons verlossing en toekomstgerigte geloof voortbeer, voortgaan met wat ons moet doen in die wêreld. Die dit wat ek en jy getuig, moet ons bevestig, omdat ons weier om te berus die tydelike, die deur sonde aangetaste gebroke werklikheid. Ons moet alles ontken wat ontken dat ons almagtige en ons herskeppende Messias nou reeds in die wêreld werksaam is, teenstaan en verwerk. Sing die nuwe lied van verlossing in Christus. Ken dit en glo dit. Broer en suster, gee jouself in jou getuienis die dade gehoor te gee aan die opdrag. Maak 'n pad vir die Here in die woestyn. Maak in die barre wêreld 'n groot pad vir ons God. Ons laat staan die negativiteit. Kom ons laat staan die vertwyfeling oor alles en oor almal. Kom ons los ons gekla en gekerm. Al die oordeel en afbrekery. Want ons kan hier, hier waar ons in die naam van die Here saam vergader, singend en juigend meewerk aan die Here se nuwe orde. Die orde wat in sy volle heerlikheid sal aanbreek wanneer hy weer kom. Die lewensorde wat mense aan mekaar en aan God vasbind, wat 'n wenspan dra en bou. Amen.